Baie welkom bij Dr. Dayo Moot Online. Dit is ons aandienst en ek vertrou dat jy 'n awesome tyd vanavond gaan hê. Ek wil jou vra dat jy saam met ons sal chat en dat jy ook dit sal share en sal subscribe as jy nog nie gesubscribe het nie. Die manier hoe jy hierdie boodskap verder kan vat is om te deel met ander. En dan wil ons vir jou dankie sê vir jou inkoop finansieel ook in Dr. Dayo in. Jy is baie welkom om te kyk waar ons verskillende maniere van gee kan wees. Jy kan EFT en jy kan Snapscan, al die informatie is beskikbaar. En dan wil ons sê, ons begin met een nieuwe reeks, Blink Gepreek. Baie keer is daar vraag waarmee jy sukkel en jy kom nie by die antwoorde uit nie. En ons gaan een paar van die vraag met jou deurwerk wat nie altyd makkelijk geantwoord word nie. So, wees saam met ons in hierdie Blink Gepreek reeks en ek dink dat gaan een klomp van jou vraag beantwoord. Ons gaan sondagoggende aande nie dieselfde boodskap hê nie, verskillende topics wat ons gaan bespreek. So ek wil vir jou sê, wees daar, geniet het en mag hierdie aand vir jou net amazing wees. Julle gaan verder saam met ons gaan worship. Ons sien julle ook later in die diens. Geniet die diens. Hallo Doxa Dayo Moot Campus, Koet Momberg hier van Kameeldrif. Ek wil vandag 'n paar dinge met jou deel. Van die dag wat die inperking begin het met die COVID-19, het ons baie vinnig agtergekom dat daar geweldige uitdagings in hierdie kant van die berg is. Daar is gemeenskappe wat werklik waar honger ly in hierdie seisoen en dan natuurlik ook van ons vennote het hulle werk verloor, van die mense het minder salaris verdien en natuurlik is daar die kinders by die huise ewe skielik waar die ouers hulle mee moes besig hou. Ons het dit goed gedink om deel te raak van 'n groter groepering van mense wat uitreik in ons gemeenskap. En daar is 'n organisasie gestig waar Doxa Dayo Kameeldrif leiding ingeneem het en nog steeds besig is, en dit is die Northern Support Community. En daar is meer as 42 rolspelers besig om na die behoefte in ons gemeenskap te kyk en ons ondersteun mekaar. Ons het nou die dag as 'n voorbeeld gehad waar een van die gemeentes in ons area 'n behoefte gehad het vir hulle eie lidmate en waar ons hulle kon ondersteun met kospakkies vir hulle mense. Dan ook in ons gemeenskap in die plaaslike omgewing buite die rol van kampus en kerk sit ons met 3 massiewe groot plakkerskampe in ons area. Ons het die geleentheid om saam met Dare to Love en ander organisasies te kan uitreik daar en ons het min of meer 20 ton kos in 3 weke se tyd afgelewer en een van die plekke, plot 175 is daar meer as 3000 gesinne gewees waarvoor ons kos gegee het, elke Saterdag, elke Sondag. En dit is ons so lekker om deel te kan wees van groter bewegings, groter organisaties in ons gemeenskap. Ek wil vir julle ook sê, dankie vir die bydrae wat julle maak. En dankie vir die feit dat jy besig is om 'n gemeenskap te transformeer en 'n stad te verander. Ons laat ons nie afsit deur hierdie tye nie. Ons sien uit na dit en die geleenthede wat voor ons is. Mag jy sien hoe God regeer deur jou kampus en deur jou lewe. Met harte op ons lof bewys, want die is altyd waardig. Hier in ons lofsang wil U leef, in ons aanbidding bly beweeg. Ons is hier vir U, hoor ons halleluja. Met harte op ons lof bewys.
is altyd waardig. Hier in ons lofsang wil U leef en ons aanbidding bly beweeg. Ons is hier vir U, hoor ons halleluja. Volgende week, Dr. Day Family, iets amazings doen. Ons gaan woensdag, donderdag en vrijdag 12 tot 2 uur by die campus oopwees, een geleentheid gee om saam met jou in persoon te kan bid. Ons weet soveel van julle ouens gaan dalk weer moeilike tye. So die geleentheid is daar waar een van ons spanlede saam met jou gaan bid en ons Here regtig saam met jou gaan vertrou vir dit waarvoor jy so dringend in gebed nodig het. Maar dan gaan ons donderdag aand een lamentation aand hê. Dit gaan een geleentheid wees waar jy 7 uur tot 9 uur by die kerk kan instap. Jy gaan so tussen 15 en 20 minute hê. Daar gaan verskillende stasies wees. So daar gaan nie een live band en goed wees nie. Ons gaan heeltemal binnen die context van die regulasies bly. Jy gaan instap, jy gaan by een stasie kom en daar gaan jy of jy kan skryf of jy gaan net een stilte tyd hê. Waar jy net met God gaan praat oor God. Partyplekke gaan jy neerskryf, daar gaan ook profetiese bediening wees in die sin van daar gaan skrif vir jou gedeel word. En dan kan jy na 20 minute gaan jy weer die kerkgebou verlaat. So jy gaan inkom met jou masker, sanitizing gaan gedoen word, distansie gaan gehandel word, maar jy gaan die geleentheid kry om saam met jou van ons spanlede te kan kuier. En so geleentheid te kan gee so dat jy met God kan praat oor dit wat binnen in jou geest in die gang is, in jou hart. Jy sien, Romeine kon sê vir ons dat ons moet lag saam met die wat lag, en dit doen ons. Maar ons wil ook een plek kom waar ons kan ween saam met die wat rou. En vir jou geleentheid gee dat jy wat hier een moeilike tyd gaan, jy wat iets verloor het in hierdie COVID-19 geleentheid, te kan sê, ons wil saam met jou journey rondom daai. So, dit maand, woensdag, donderdag en vrijdag, tussen 12 en 2 bid ons saam, en dan donderdag aand is dit een geleentheid waar jy kerke kan kom en waar ons saam met jou kan journey tussen 15 en 20 minute. Ons gaan 7 uur tot 9 uur toe oop wees. Sien julle volgende week. Lekker week vir jou. Goeiedag, ons is bezig met ons reeks. En hierdie reeks handel oor ek wat getoets is in coronatijd. En die resultaat van die toetsen is positief. Nie positief vir corona nie, maar positief vir die lewe en positief wat die Here nog deur my lewe en in my lewe gaan doen. En wat maak my gelukkig?
bietjie te recap op die reeks, want dit is ons laaste week met hierdie reeks, is dat ons het gekyk dat niks jou eintlik gelukkig maak nie. Want as jy 'n klomp goed koop, raak dit oud. En dan is jy weer ongelukkig. Daar is soveel aspekte wat mense wil inbring in hulle lewens in om hulle gelukkig te maak. Hulle vat vreugde en hulle vat plesiertjies en probeer om geluk daaruit te kry. Maar as jy nie 'n gelukkige mens is nie, kan jy hoeveel plesiere toepas, dit gaan jou nooit gelukkig maak nie. Die enigste ding wat ons gelukkig kan maak, is die Here en geld. Geld, regtig? Nou weet jy, as jy na hierdie preek kyk, jy het al hoeveel keer preke gehoor oor geld, en mense gaan vir jou sê, ja, jy wat ryk is, en jy wat baie geld gemaak het, en dis nie reg nie, en jy moet dit, en jy moet dat, en mense raak baie keer vinnig negatief, wanneer ons preek oor geld. Maar daar is 'n uitdaging wat kom met geld en geluk, want daar is 'n verwantskap tussen geld en geluk. Geld kan jou gelukkig maak, as jy dit op die regte manier toepas. Maar voor ons verder in dit gaan, wil ek jou gou vinnig 'n vraag vra. En hier is ons die vraag. Hoeveel geld het jy nou nodig om jou gelukkig of dan vreugde te bring, gelukkig te maak? Hoeveel geld het jy nodig? Daar waar jy sit, daar waar jy, waar ook al jy is in hierdie boodskap luister, hoeveel het jy nodig? Weet, maak 'n sommetjie in jou kop. Alright? Oké, dis dalk 'n bedrag, ek weet nie, sekere bedrag per maand of 'n lomp som, ek weet nie hoeveel dit is nie. Maar kom ek gee gou vir jou die antwoord. En hier is die antwoord vir ons almal. Hierdie antwoord is dieselfde vir almal wat hierna luister. Net 'n bietjie meer as wat ek heidiglik het, wat ek heidiglik verdien. Net 'n klein bietjie meer. En jy sien, dis ons almal, ons soek altyd daai net nog 'n bietjie meer. Ek kort nog 'n klein bietjie. Nog net 'n bietjie meer hierso, net 'n bietjie meer per maand en dan gaan dit my gelukkig maak. Maak nie saak waar jy in jou lewe is nie. Nou hierso is 'n ander realiteit. Ek bedoel, jy ken mense wat baie meer geld as jy het en dalk ongelukkig is. Maar jy ken ook mense wat baie meer geld as jy is, as jy het en gelukkig is. En net so die teenoorgestelde, jy ken mense wat minder geld as jy het en ongelukkig is, maar mense wat ook minder geld as jy het en steeds gelukkig is. Wat is dit wat ons gelukkig maak? Wat is die ooreenkoms tussen geld en geluk? En dit word opgesom eintlik net in een woord. Daar's net een woordjie wat dit vir jou kan laat sin maak. En dit is die woord bestuur. Wanneer jy jou geld reg bestuur, bring dit vir jou geluk in die lewe. En Jesus maak so 'n mooi voorbeeld daarvan. Hy verduidelik dit so mooi. En julle almal, as jy in die kerk is, jy hoeveel keer hierdie versie gehoor en jy het geluister, maar kom ons gaan saak bietjie in detail nou. In Lukas 16 vers 13. Nou praat Jesus daaroor en hy sê die volgende. Hy sê niemand kan twee eienaars dien nie. Jy kan nie twee eienaars dien nie. Die ander vertaling sê jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou sê hy, dis maklik. Ek val nie in daai kategorie nie. Ek dien niks anders nie. Jy weet, ek dien die Here. Ek volg en ek glo die Here. Ek gaan die Here dien. Ek gaan nie Mammon dien nie. Mammon wat geld is, ek gaan nie geld dien nie. Ek gaan God dien. Ek is lief vir die Here. Maar hy gaan verder. En dan verduidelik hy dit op 'n ander manier, want dan sê hy, maar luister mooi na wat Jesus sê. Hy sê, want jy sal die een haat en die ander een lief hê. En dan sê hy die volgende sinnetjie, of die een aanhang en die ander een verag. Jy kan nie God en geld dien nie. Nou as jy nou mooi gaan kyk na die tweede gedeeltekie, jy gaan die een aanhang en die ander ene verag. Aanhang, jy weet, as ek dink aan aanhang, herinner het my my tienerjare aan, as ek met tieners gewerk het, daar was altyd 'n kappeltjie ergens. En as jy hulle gesoek het, dan is hulle, jy weet, as ons die tienerdiens gehad het, is hulle altyd ergens in 'n donker hoekie of in 'n gangetjie of agter by die kerk, moes hulle altyd daar gaan soek het, want as hulle besig om mekaar aan te hang, jy weet, hulle hang altyd in mekaar en het lyk asof hulle, jy weet, 'n creepy crawly effect heel tyd op mekaar uitvoer, suig, heel tyd mekaar sy lippies en soen die hele tyd. Hulle hang die hele tyd, dit voel soos een aanhangseltjie waarmee jy loop. En is asof die hele lewe devout het as in dit, ach liefie, wil jy, ek verseker my nooi, wat kan ek vir jou kry, waarom moet ek vir jou gaan, wat kan ek vir jou koop? En die aanhangsel is subconsciously besig om die ander enetjie te begin beheer.
Ek terug naar die vraag toe. Die wat Jesus die stelling gemaakt het, is wat hang jij aan? Want als jij gaan kijken en als jy gaan meet na jou tijd en die hoeveelheid tijd wat jij spandeer om geld te maken, versus die tijd wat jij gebruikt om God te dien, wat er in wen? Is jij meer bezig om die koninkryk te bouwen? Of is jy meer bezig met jou tijd om geld te maken? Nou, daai is een moeilijke concept. En ek weet, jy weet, as ons allemaal naar hom gaan kyk en jy blaai bietjie deur die dagboek en ek jy, jy weet, ek is een slaaf van niks nie, maar my tyd gaan in geld in. Wat trek jy die streep? Hoe lyk die skaal? Waar lê die balans? Kom, ek help jy met dit. Daar is een paar goeders wat binnen ons as mense se lewens begin ontstaan. Wanneer het kom by geld, wat maak dat jy baie makkelijk geld kan begin, of geld jou kan begin dien? En die eerste daarvan is behoeftes. Ek weet nie van jou nie, maar jy weet, ek het al in die winkel geloop, en terwijl ek in die winkel loop, het ek nie kennis van een item of iets nie, maar dan stap jy voorbij dit, en dan sien jy hierdie ding op die rak, en jy soos, ek kort dit, ek moet dit kry, ek het nou hierdie ding nodig in my leven. Maar een half uur terug het jy nie geweet van hom, en jy het hom nie gehad nie, en jy het hom nie nodig gehad nie. So skielik maak hierdie kennis van alles wat jy om jou sien, jou bewus daarvan, en dan skielik het jy behoefte daaraan. En jy sien het by ander mense raak, en jy sien het in die omgeving raak, of hulle adverteer het op die televisie, en skielik jy, I gotta have that, ek het nodig. En die behoefte maak dat ek en jy baie keer stupid besluit neem. Ek sê nie, jy is stupid nie, ons neem partykeer net besluite wat stupid is, wat nie mooi deurdink is nie. We gaan kyk na jou lewe, hoe kom ek vat my neem? Ek en my vrou, toe ons jong getrouwd was, het ons in ons nieuwe huisie ingetrek wat ons gehuur het, en ons besef wel, die banke wat sy gehad het as student is nou klaar. Jy weet, as jy sit, dan druk die plank hier so op jou boude, is nie gemakkelijk nie, het vry ook nie lekker nie. Ons moet hierdie banke nou klaar maak, en kom ons skryf ons nieuwe banke, en ons het gaan kyk, en ons, jy weet wat, ons kom bekostig, en ons het een stel gekry, een hoekstel, want op die dag was een hoekstel, was soos, we gotta have it, allemaal het het, ons moet het kry, en kyk hoe mooi gaan hy inpas in hierdie huis in. Weet jy hoe hard ek hy hoekstel eindiglik? Want maak jy saak hoe jy omdraai nie, hy het altyd een hoek. En nou het ek die bank, en ek is so geïrriteerd met hierdie stupid besluit wat ek gemaak het, omdat allemaal hoekstelle gekoop het, het ek ook hoekstel gekoop, is die mees onpraktiese ding, moet nie een hoekstel koop nie, luister mooi na my, jy wat jong getrouwd is, don't. In geval, so kan jy gaan kyk na ander goeders, hoeveel keer het jou begeertes, of jou behoeftes wat jy ontwikkel het, jou in een plek gekry, waar jy iets gekoop het waarover jy werkelijk spyt is. Kom ons vat kos as een voorbeeld. Hoeveel keer het jy kos gekoop, of dalk te veel kos gekoop, of die verkeerde kos gekoop, en vir te lang dit gedoen, en dan kry jy hierdie skielike realiteit, wat jou in die gesig slaan, soos, jy weet, hierdie marmervuis. En dit gebeur wanneer jy op die skaal klim, en die digitale nommerkies verskyn. Jy ken dit, te lang te veel geëet, nou is ek spyt oor al hierdie begeertes en behoeftes wat ek ontwikkel het, wat ek eindelijk nie gehad het nie, en nou mou nie skaal daar oor, en ek voel nie goed oor myself nie, en dan klim jy af en dan klim jy weer op, en dan klim jy af en dan klim jy weer op, en dan sê die skaal elke keer vir jou die selfde antwoord, en dan, nou weet jy, hierdie was nie reg gewees nie. Ok, en dan gaan hy na volgende ene, so die eerste ene is die onbekende behoeftes wat ons ontwikkel, die tweede ene, wat dan gebeur is, omdat ek hierdie behoeftes sien, gebeur daar hierdie ek ding binnen in my wat sê, maar ek wil meer hee. Ek wil meer daarvan hee. En ons noem het hebzig. Die Engels is greed. Want hoe meer ek sien, hoe meer wil ek hee. En as ek nou, jy weet, in die lewe ingaan en hierdie veronderstelling het, dat alles wat ek ontvang en alles wat ek kry, jy weet ook net, myne is en my hande is en ek gaan het consume, dan kom jy op een plek waar jy baie vinnig geklassificeer word as selfsugtig. Nou het jy greed en jy selfsugtig, jy het behoeftes vir goed wat jy nie regtig nodig het nie, en jy soek nie die hele tyd meer, meer, meer. Hebzig maak dat jy altyd meer wil hê. En ons weet nie wanneer om te stop nie. Dit lei dan na die derde konsep. En hierdie konsep maak ons werklik waar ongelukkig in die lewe. En ons noem het skuld. Want ek wil meer hê.
Maar ik kan niet meer krijgen. Nie, so gaan nou maak ek skuld, zodat ik meer van hierdie goeders kan krijgen. En dan kom je op een plek waar jij, je weet, iets moet betalen wat je niet nou voor geld het nie. En als je dit niet kan doen, nie, of die ding is nou al oud en je moet hem nog steeds betalen, maak dan dat jij niet wil nie. En dit brengt spanning. En wanneer je spanning hebt, raak je ongelukkig. Ik ben nodig, maar ik heet niet. Is een betere plek om op te wees als ik heet, maar ik kan het niet betalen. Nie. Behoeftes, hebzig en schuld maak ons werkelijk niet gelukkig. Nie. En je ziet dus waar die probleem in komt met geld. Als je jou geld niet recht bestuurt, nie, dan kom van jou. Jij kan niet God en geld terzelfde tijd dienen. So as jy nie gelukkig is, en jy het nie vreugde binnen in jou, wat jou finansies aanbetref nie, gaan kyk hoe jy dit beheer. En as jy achterkom dat behoeftes hebzig en skuld van toepassing is op jou leven, is dit een makkelijke manier om vir jouself te sê, hoe ek het gaan regtrek, is stop. Hou op daarmee. Gaan luister na wat die Here vir ons in die Bybel sê, wat Jesus vir ons sê, daar is so ongelooflik baie voorbeelde. Meer dan 70% van Suid-Afrika se mense leven ver bo hulle inkomste. Met andere woorden, hulle gaan nooit weer kan inhaal wat die skuld aan betref nie. Skielik is allemaal nou opgewonden, want ons het nou een breek gekry om alles te kan betaal. Daar is ons nou een beetje van een payment holiday. Maar wat gebeurt als die payment holiday voorbij is? Die skuld gaan nie weggaan nie. Dit is iets wat jy die hele tijd moet terugbetaal. Dis hoekom die Bybel sê, moet aan niemand iets verskuldig wees nie. Dat is twee woorden wat die teenoorgestelde is, wat jou gaan help om beheer uit te oefen oor jou geld. En dit is die enigste manier wat jy kan gebruik en toepas op jou leven, zodat geld nie hou vast op jou het nie. En dit is hierdie twee. Vrygewigheid en wijsheid. Tree wijs op met jou geld. Gebruik Godse beginsels en pas dit toe in jou leven. Ons bid baie keer, sê, ach Here, asseblief, jy weet, moet nie dat die bank hierheen, moet nie dat die daai geld en die debietorder en hierdie alle goeders afgaan nie. Weet wat sê die realiteit? God is aan die bankse kant, want hy het die riglyne gegee, en hy het gesê, hey, dit wat jy leen, dit moet jy terugbetaal. So werk wijs met jou geld, probeer jouself op een plek kry, waar jy uit skuld uit kan kom. En die tweede ene, en hier is een wat die Bybel vol van is, is wees vrygewig met jouw geld, met dit wat die Here binnen in jouw handen ingesit het. Gebruik dit, saai dit in Godse koninkrijk in, zodat jij altijd bezig kan wees om Godse koninkrijk te bouwen. Ik werk niet zodat ik geld kan maken en meer geld kan krijgen. Ik werk zodat ik Godse koninkrijk kan bouwen en mijzelf kan onderhouden om dit te kan doen. Beheer jouw financiën. En dan sluit ik af met hierdie ongelooflike vers wat Jesus gesê het. Maar soek eerst die koninkryk van God. In Matteus 6 vers 33. Nou jy kan die hele Matteus gaan lees. Dan praat hy oor Jesus en God wat altijd jou sal voorsien. Kyk naar die voels van die hemel, kyk naar die lelies van die veld. As die Here vir hulle zorg, gaan hy vir jou ook zorg. Maar soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Wie is jouw meester? Waarin is jij een slaaf? Wie dien jij? Want je kan niet God en geld dienen. Is God en Godse koninkrijk de eerste prioriteit in jouw leven? Of het geld en die macht van geld jou zo vastgevangen dat jij niet meer daarbij kan uitkomen? Wees gelukkig. Laat corona en hierdie tijd jou toets. Positief toets, positief vir die toekomst en dat jy gelukkig sal wees in een verhouding met God. Ons bid saam. Dank Jesus dat jy ons deur en deur ken. Dank jy dat jy weet wat geld en die mag van geld op ons levens kan doen, maar dank jy vir al die riglyne en die skrif wat ons het, om ons vry te kan maak, zodat ons gelukkig kan wees en dat ons die leven kan leef en die leven in oorvloed kan leef. En Here, wanneer het kom by ons finansies, mag ons ook vry wees en gelukkig wees met ons geld. Here, die Heilige Geest, mag die Heilige Geest binnen in ons werk en ons hy wysheid gee om op die rechte manier dit te kan gebruik. Om die woord op te eet en om hy beginsels toe te pas in ons levens. En so wil ek bid, Here, ek wil bid vir allemaal wat op een moeilike plek dalk heidiglik sit. Wat soveel behoefte het en legitimate behoeftes het. Here, ek wil bid dat u sal kom en hulle wys sal maak, maar ook in dit, dat u vir hulle sal voorsien.
dat hulle behoeftes en dat Matteus 6 een werkelijkheid zal worden in ons allemaal se levens. En ek bid het in Jesus naam. Amen. Search the world, but it couldn't fill me.
mine seems to praise and treasure the fate are never enough. You came along and pulled me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Turn seas into highways. You're the only.